2019 was ek in Brasil vir bediening en ek spandeer een oggend tyd met die Here in my kamer en ergens in my tyd wat ek met die Here spandeer, raak ek opgeneem in 'n visie in. Ek is nie seker was ek weggeneem. Weet Paulus sê, hy weet nie was hy in sy liggaam of by sy liggaam gewees en waar was hy? Was hy in die derde hemel of in die eerste hemel gewees? Sê, ek weet nie hoe om dit te beskryf nie. Al wat ek weet is ek was vir 'n oomblik weggeneem. Of ek nou uit my liggaam of in my liggaam was, weet ek nie, maar ek word opgeneem in die hemel in. En die volgende oomblik staan ek tussen hierdie miljoene en miljoene engele. Ek weet nie wie van julle kan onthou, jare terug was daar 'n fliek van Will Smith, I, Robot gewees. Dan is daar so 'n scene in daai movie waar die robotte almal so staan en dan loop hy so deur en soek hierdie spesifieke robot wat nou meer emosie kon aanvaar het. En dan sien jy so in die rye af, is net sulke rye en rye en rye en rye robotte wat daar staan. En ek onthou hoe ek opgeneem in hierdie visie of wat ook al dit was en ek staan in hierdie hemelse plek en is net engele. Soos ek opkyk, is net engele, maar die snaakste klere, rooi engele, groen engele, oranje engele, geel engele, al die klere so in rye. En as ek in die ry afkyk, dan hardloop daai rye tot wanneer dit soos mis, asof hulle in mis verdwyn. Dit hou nie, is onophoudelik, daar's nie 'n einde aan dit nie. En daai goed is huge. En ek kyk op en ek sien almal se gesigte hang. Hulle is hartseer. En ek vra vir die Here, Here, hoekom is hierdie engele so hartseer? Hoekom is hulle so hartseer? Hoekom kyk hulle na my en hulle is so hartseer? En die Here sê vir my, hierdie is engele wat hier so staan wat nog nie aangestel is deur mense vandag nie. En ek dink, sjoe, Here, jy weet die woord sê dat engele aangestel is aangaande ons. Engele is aangestel aangaande my en jou. Hulle is aangestel om ons te beskerm. Psalm 91 gaan lees, die engele is aangestel vir my en jou. Engele werk saam met ons. Ons is nie daar om hulle te aanbid nie. Engele is aangestel deur God om saam met my en jou te werk. Elkeen van ons het engele op aarde en ek en jy as seuns en dogters kan engele aanstel. Engele om vooruit te gaan, die pad vir ons gelyk te maak. Engele om ons te beskerm wanneer ons op die pad is. Engele om ons finansies vir ons te beskerm. Engele om vir ons finansiële insig te kan gee in sekere dinge. En engele vir genesing. Daar's engele vir voorsiening. Daar's engele om jou kinders te daar's engele. God het, die Bybel sê, daar, jy kan nie tel nie. Daar's te veel engele, die hemel is vol engele. En ek en jy, seuns en dogters van God, die engele is onder ons. Ons is bo engele aangestel. Jesus, ek en jy, engele. Nou sit ons hier op aarde en ons lewens val uitmekaar. Het ons nog een engel aangestel om ons te help vandag. En ek is vandag self skuldig wat ek hierdie video maak, weet ek het vanoggend nog geen engel aangestel nie. En daai dag onthou ek, hoe het ek gesien hoe hulle gesigte hang. Hulle is excited om saam met ons te werk op aarde. Hulle het voorreg om saam met God se seuns en dogters op aarde te kan werk. En ek wil jou vandag bemoedig. Selfs as ek hierdie video nou klaar maak, gaan ek engele aanstel in my lewe vir vandag. En ek wil jou bemoedig vandag om te gaan en sê, Here, ek stuur engele uit. Ek stel genesingsengele aan om ons gesond te hou. Ek stel engele aan vir oor my finansies om dit veilig te hou. Here, ek bid vir kreatiewe idees om meer finansies te genereer. Wie die woord sê, God has given us the ability to create wealth. So God het jou die vermoë gegee om wealth te create. Die woord sê dit. Gaan Google dit. Jy kan vandag God vra vir 'n kreatiewe idee, vir 'n goeie besigheidsidee. Vra die Here om vir jou engele te stuur vir dit. Vra die Here vir engele om jou te beskerm. Vra die Here vir engele om jou gesin te beskerm, om jou familie te beskerm, jou kinders te beskerm, jou hand oor jou besigheid te hou. Weet, ek het bid en dan sê ek, Here, ek sit 'n engel voor elke ingang van hierdie huis, dat die vyand geen plek het en sy planne nie kan seëvier in my huis nie, in die naam van Jesus. Vader, ek dank U dat die engele vooruit gaan as ek op die pad is, die pad vir my gelyk maak, dat ek in geen ongeluk sal opeindig nie. Vader, ek dank U as ek gaan bedien, dat die genesingsengel vooruit gaan, sodat mense wat daar so is reeds voorbereid sal wees om hulle genesing te ontvang wanneer ons vir hulle bid vir genesing. Vader, ek dank U dat engele in mense se harte sal werk, Here. Die woord sal stir in hulle harte, dat wanneer ons 'n uitnodiging maak op vir bekering, dat mense tot bekering kan kom. Vader, ek dank U daarvoor. Vader, ek dank U vir engele wat wysheid is. Ek dank U vir warrior angels. Weet, Daniel het eers op die 21ste dag toe hy gevas het, sy boodskap kom kry. Die Bybel sê daar was 'n geveg in die hemel gewees tussen die engele en die duiwels. Die engele fight in die hemele, sodat God se boodskappe by jou kan uitkom. Vader, ek dank U vir daai engele in die naam van Jesus. En ek wil jou bemoedig vandag om nie by jou huis uit te stap voordat jy nie engele aangestel het oor jou en jou gesin, jou familie, jou kinders en jou finansies, jou besigheid, jou gesondheid, dat jy engele aangestel het, want hulle wag vir my en jou om aangestel te word. Vader, ek dank U in die naam van Jesus vandag. Net hier waar ek sit, Here, stel ek engele aan oor my huis. Elke ingang en elke uitgang, elke venster, in die naam van Jesus. Daar waar my vrou sit, my skoonma sit en werk, Vader, dank ek U dat engele oor hulle aangestel is, by hulle huis en by hulle kantore, elke ingang, elke uitgang. Vader, ek dank U dat U die pad vir ons gelyk maak. Dankie dat U ons veilig hou vandag. Vader, ek dank U dat U engele oor ons finansies aan sal stel, dat U vir ons kreatiewe idees gaan gee om nog finansies te genereer sodat die koninkryk vorentoe kan gaan. Vader, ek dank U vir genesing. Ek dank U vir vryheid, Vader. Ek dank U dat daar engele is wat nou in die hemele beklei vir my en vir elke persoon wat hier so luister, vir my gesin. Engele wat beklei teen swak gedagtes, swak gedrag en temptasies. Vader, ek dank U dat daar engele is wat beklei sodat die boodskap van God by ons kan uitkom. Vader, ek dank U daarvoor. Dankie vir warrior angels. Stel elke engel aan, Here, elke engel wat aangestel moet wees oor my lewe. Vra ek, Here, dat U hulle release uit die hemel uit om te sal kom en hulle plek vol te staan in my lewe in elke posisie waar hulle moet wees, in die naam van Jesus.